Kyk hierdie exciting comment wat Renet maak. Sy sê ek het vanoggend $300 gemaak van die perdestalle af. Nou mense, dis die power van hierdie Builders Legacy program. Jy maak geld van waar ook al af. Kyk waar sit ek. Ek's by die huis op die plaas en ek verdien dollars. Want ek het 'n stelsel wat 24 uur vir my werk in die agtergrond. Ek hoef nie heeldag op te check nie. Ek hoef nie mense te bel nie. Ek hoef nie e-mails uit te stuur nie. My stelsel doen alles. Ek het 'n volledige webwerf. So mense kan direk na my webwerf toe gaan, koop en hulle produk word afgelewer. Dan ek het geen stres nie. Ek het geen overheads nie. Ek gebruik social media vir bemarking. Ek het geen rejection nie. Ek het nie mense wat vir my sê nee nie. Want jy sien, mense nader my. Ek gee vir hulle die info. Ons doen 'n video call. Ek maak seker hulle weet presies wat dit alles behels. Ons het ewen 'n lekker webinar elke donderdag aand. Ek stuur vir hom 'n recording. Kan in jou eie tyd die webinar gaan kyk en presies sien hoe ons geld maak met net ons telefone en 'n 2 ure werkdag. Nou jy kan dit ook doen. My naam is Adolf. Ek is 48, gister verjaar, en ek het dit reg gekry om dit te doen. Doen dit al vir 10 maande. Nou ander ou het gecomment somewhere hierso, ja, nog 'n skelm. Nou hoekom sal ek dit vir 10 maande elke dag 3 video's op social media sit as dit nie werk nie? Hoekom sal ek presies sê waar ek bly? Hoekom sal ek my gesig op social media sit? En my telefoonnommer, en jy kan my Linktree account gaan besoek. Jy kan my Facebook toe gaan van daar af, jy kan koop van daar af, jy kan na my webwerf toe gaan van daar af. So ek's 'n oop boek. Skryf my, wys my in die comments. Of kyk hier in die hoekie, net hierso is my naam Adolf, my nommer langs aan. Dan stuur jy my 'n WhatsApp. Dan share ek hierdie plan met jou. Dan gaan jy op my groep sit, op 'n WhatsApp groep, dan kan jy net daar rondhang en kyk wat gebeur. Testimony na testimony na testimony van mense wat tot 100 000 rand 'n maand skoon profijt maak. Nou ja, as dit te goed is om waar te wees, kry die info, dan besluit jy self. Wag vir die WhatsApp. Awesomeness.